Goeiemôre broers en susters. Baie welkom by vanoggend se erediens. Mag ons die Here se woord en se stem duidelik hoor vandag en mag hy in ons harte werk deur sy Heilige Gees. Ons vra om verskoning dat daar nie vanoggend blaadjies is nie. Dit is weens 'n tegniese fout, maar ons het net die volgende afkondigings om af te kondig. Die kollekte is vir Bybelverspreiding en vir kerkkas. Dan het ons hierdie week die volgende vergaderings, 7:30, dinsdag is die jeugkommissie vergadering, en dan donderdag 17:30 finansiële kommissie en 18:30 kerkraadsvergadering. Katkesasie vind direct na die erediens plaas. Dan in terme van lief en leed is ons baie bly dat dit beter gaan met broer Kobus van der Linde en dat hulle ook nou hier so saam met ons kan wees. En ons is ook baie bly om te hoor dat dit beter gaan met suster Marinda Venter. Hulle was bekommerd omdat sy ook COVID opgedoen het met die chemobehandeling, maar ons dank die Here dat dit goed gaan en ons hou hulle ook in ons gebede. Kom ons raak stil voor die Here. Ons hulp is in die naam van die Here, wat die hemel en die aarde geskaap het. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, genade en vrede vir julle, van hom wat is en wat was en wat kom. Van die sewe geeste voor sy troon en van Jesus Christus, die geloofwaardige getuie, die heerser oor die konings van die aarde. Amen. Ons teksgedeelte handel vandag oor om die Here te dien wanneer dit sleg gaan ook, oor die Here dien wanneer mens jou besittings verloor, maar ook bykry. En daarom is dit belangrik dat ons saam sing uit Psalm 34 uit as 'n lofbesalling tot die Here. Daar staan in weelde en ongeluk. Altyd sal ek die Here prys. Altyd vir hom my lof laat reis in voorspoed en in druk. Aan hom sal ek die ere skenk. Tot roemtaal kragtig aangespoor, sagmoedige sal dit hoor en aantree op my wenk. Kom ons loof die Here saam uit Psalm 34, daarvan verse 1 en 2. Ons bely ons geloof vanoggend saam met die volgende woorde. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun,
ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is. Hy het die leiding van die hel ondergaan. Maar hy het op die derde dag opgestaan uit die dood, opgevaar na die hemel en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk. Ek glo aan die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Is wonderlik wanneer 'n mens dink dat ons hoef te wonder oor hoe ons moet lewe nie. Ons hoef nie te wonder wat God se wil is, wat hy van ons wil hê nie, want hy gee dit vir ons in sy woord. Hy gee dit vir ons in sy 10 gebooie en hy leer ons hoe ons eerstens teenoor hom moet optree, hom moet dien, hom moet eer en dan ook hoe ons teenoor ons medemens moet optree. Daarom lees ons saam uit die 10 gebooie in Exodus 20. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte, uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en die vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet. Maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus en daarom het die Here dit as 'n gereelde rusdag ingestel en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egsbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie. Jy mag nie iemand anders se huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook jy slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie, of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Ons lees saam dan die eerste vers van Psalm 33, of skrifberuiming 33. Dit handel oor die lewe wat ons in die Here het, hoe ons dit moet nastreef wat hy vir ons gegee het. Wat 'n liefde en voluit lewe. Waar ons bly ons in beroem. Het die Vader ons gegee dat hy ons sy kinders noem. Maar die wêreld weet van die wat uit God gebore is nie. Het die kennis van die Heer nie as al hoogste goed begeer nie. Die Here gee vir ons verlossing. Hy kies ons om sy kinders te wees. Daarom sing ons ook nou saam uit skrifberuiming 33 verse 1 en 3. Wat 'n liefde en volheid.
Kom ons nader tot God in gebed. Onze Vader, wat in die hemel is, almachtige God, Skepper van hemel en aarde, Skepper van ons. Ons nader vanochtend tot U in nederigheid, want ons weet dat sonder U ons nie lewe het nie. Ons weet dat sonder U ons sondig en verlore is en dat daar absoluut geen hoop is vir ons nie. In die wereld, in ons harte, wil ons so gereeld stryd teen hierdie realiteit. Ons wil so gereeld ontken dat ons nie eintlik so sleg is nie, Here. Ons wil ontken dat ons U nodig het. Dan maak het dat ons verhard word, dan maak het dat ons vergeet van U goedheid en U liefde. Herinner ons vanochtend om nie vast te haak by die feit dat ons te veel dink van onsself nie, maar ook dat ons vergeet hoe groot U verlossing is nie. Herinner ons aan hoe groot ons sonde is, maar herinner ons aan hoeveel groter U verlossing en U genade is. U het U seun na hierdie wêreld toe gestuur om vir ons sondes te kom sterf. Mag ons elke dag opnuut dit besef, mag dit 'n werklikheid wees in ons lewens, dat ons dit sal besef en daaruit sal lewe. Ons dankie vir die voorreg om vanoggend hier saam te kom, om U wil te hoor, om U woord oop te maak en daarin te delf. Dit is so ryk, o Here. Ons bid dat U ons harte ontvanklik sal maak vir hierdie woord. Lei ons deur U Heilige Gees, sodat ons werklik sal lewe deur U woord, sodat ons sal lewe in U verlossing, in U genade. Ons bid vir hulle hier onder ons, wat deel is van ons geloofsfamilie, wat deel is medebroers en susters is, wat siek is, Here. Mag jy hulle bystaan, mag jy hulle versterk en ons ook gebruik om te weet waarom te help. Ons bid vir hulle wat moeg is, vir hulle wat hartseer is, vir hulle wat deur 'n beproewende tyd gaan. Gebruik ons as medebroers en susters in die geloof om mekaar te help, om mekaar lief te hê soos wat U ons lief het. Mag U vir 'n oomblik die gevoel van die wêreld in ons gedagtes, in ons daaglikse bestaan afskakel, mag ons fokus op U. Dat ons weer sal onthou waar ons prioriteite lê en waar ons fondasie vandaan kom. Mag ons met alles wat ons doen, U eerste plaas. Ons dankie daarvoor, o Here, en ons dankie vir U genade. Ons bid dit in U naam alleen. Amen. Ons lees vanoggend saam uit Hebreërs 10. Daarvan lees ons verse 32 tot 39. Volhard in die geloof. Dink terug aan die vroeër dae toe God julle tot die lig gebring het. Hoe julle in die stryd staande gebly het en staande gebly het toe julle baie moes ly. Deels is julle deur beledigings en vervolging openlik tot bespotting gemaak en deels het julle gelei omdat julle julle vereenselwig het met die ander wat hierdie dinge oorgekom het. Julle het met die gevangenis meegevoel gehad. En toe op julle besittings beslag gelê is, het julle dit met blymoedigheid aanvaar, omdat julle geweet het dat julle 'n besitting het wat beter en blywend is. Julle geloofsvertroue moet julle dus nie prysgee nie. Dit hou groot beloning in. Volharding is dit wat julle nodig het om die wil van God te doen en te ontvang wat hy beloof het.
Nog net een kort tydjie, en hy wat kom sal kom en nie talm nie. En wie deur my vrygespreek is, omdat hy glo sal lewe. Maar as hy terugdeins, het ek aan hom niks meer nie. Maar ons is nie van die wat terugdeins en verlore gaan nie. Nee, ons glo en ons sal lewe. Ons lees dan weer verse 35 en 36 saam. Julle geloofsvertroue moet julle dus nie prys gee nie. Dit hou groot beloning in. Volharding is wat julle nodig het om die wil van God te doen en te ontvang wat hy beloof het. Tot sover. Die tyd waarin ons lewe word gekenmerk deur 'n verbruikerskultuur. Besittings is vir ons baie belangrik. En jy moet op hoogte bly van die nuutste styl, die nuutste selfoon, die nuutste kar en die nuutste tendense by jou werk. Jy moet op hoogte bly van die beste winskoopies daar buite. En dit is nogal interessant, want die gemiddelde mens het vandag meer besittings as wat enige mens al ooit van tevore gehad het. Ons gebruik en ons gebruik en ons koop nuwe goed aan en ons is afhanklik daarvan. Die wêreld het so verander dat dit ongerieflik raak wanneer jou foon nie die nodige opdaterings doen nie. Biljoene rande word spandeer aan nuwe goed. En dit openbaar iets van die mens aan ons. Dit wys aan ons dat die mens oor die algemeen 'n onversadigbare drang het na nuwe dinge. Nuwe goed wat jou beter sal laat voel, besittings wat jou in die middelpunt van jou bestaan sit. Dat jy afgod kan wees in jou eie wêreld. Tog is die mens net vir 'n kort rukkie tevrede met dit wat hy het en dan beweeg hy aan na die volgende beste ding. Hoeveel tyd word daar nie bestee aan besittings nie? Hoeveel tyd spandeer ons ook nie aan bekommer aan besittings nie? Ons is bekommerd elke keer as ons van die huis af wegry. Probeer onthou of ons die alarm aangesit het. Ons bou mure rondom al ons besittings sodat dit veilig en beskermd bly. En ongeag van hierdie mure is daar dan 'n hele klomp goed binne in die huis wat net vergaan. En ons kan nie strei nie, dit neem baie van ons tyd in beslag. Op die ou end laat hierdie bekommer en bekommer 'n mens verbitterd. Want dan maak dit ons sommer negatief oor hoe alles in die land afspeel. Hoe alles weggevat word van 'n mens af. En dit lei net tot 'n eindelose put van negativiteit en frustrasie. Dit word op die ou ende al waaroor ons kan dink. Maar alles is tydelik. Alles vergaan. Hierdie wêreld is verganklik. Dit beteken die wêreld gaan agteruit. Die mense drang na besittings word juis een van die faktore wat maak dat hierdie wêreld vergaan. Kyk net na die besoedeling wat daar buite is. Die feit dat ons nuwe en nuwe goeders heeltyd wil hê, maak dat die wêreld agteruit gaan. Maar die doel van vandag is nie om skielike oplossing vir al ons probleme en besittings te kry nie. Ons gaan nie vandag 'n 10-punt plan opstel oor hoe om 'n beter finansiële en fisiese sekuriteit te hê nie. En dit is eintlik snaaks want daar is soveel mense wat die Christelike geloof gebruik om juis hierdie goeders te doen. Om hulle self te verryk, ten koste van ander. Want wanneer jy baie besittings het, gaan dit mos goed met jou. Dan word jy deur die Here geseën. Maar dit is maklik om te glo wanneer dit goed gaan. Baie moeiliker om God se doel te verstaan wanneer dit sleg gaan met ons, wanneer ons goed verloor. Die doel van vandag
is om ons te herinner dat ons moet werk aan ons ingesteldheid oor hierdie dinge. Ons ingesteldheid ten opzichte van besittings. Ons word herinner om te focus op die onverganklike in ons leven. Die besitting wat ons het wat beter en blijvend is. Want is ons werkelijk ingestel op dit wat God aan ons beloof? Is ons ingestel op die ewige en die blijvende geskenk wat God vir ons gee, wat vir ons voorlê, maar wat ons reeds deel het aan in hierdie lewe? Of spandeer ons meer tyd aan tydelike en verganklike dinge? Kom ons vat die mense in Hebreërs as 'n voorbeeld. In vers 32 lees ons dat hulle in die vroeë dae van hulle geloof baie moes ly. Hierdie mense is blootgestel aan erge vervolging as gevolg van hulle geloof. Selfs hulle huise is deur vandale en rowers geteiken. Mense het in hulle huise ingegaan, alles gevat wat hulle het. Mense het hulle sleg gesê vir hulle geloof. Hulle besittings is gesteel, die bietjie wat hulle gehad het, nie naastenby wat ons het vandag nie. Hulle is sleg gesê en hulle is verneder. Selfs diegene wat sy huise nie binne gedring is nie, is verneder omdat hulle saam met hulle medegelowiges nie wou ingeen nie, omdat hulle medegelowiges ondersteun het in hulle nood. Vers 34 sê dat die gelowiges meegevoel gehad het met mekaar. Die Griekse woord hiervoor is koinonia. Ek seker dit is 'n bekende woord, dit is gemeenskap. En dit is 'n woord wat gebruik word om ons gemeenskap met Christus te beskryf. Ons deel in Christus se lyding, net so deel Christus se mense saam ook in hierdie lyding met mekaar. Maar omdat hierdie mense juis hierdie gemeenskap met mekaar het, die gemeenskap van Christus, besef hulle dat hulle verder kan kyk. Wanneer hierdie lyding verby is, deel hulle ook in Christus se glorie en sy rykdom. Hulle dus as 'n gemeenskap van gelowiges sterk gestaan, vasgehou aan die belydenis in Christus. Hulle het styf vasgehou aan die hoop wat hulle bely. En die Heilige Gees het hulle konstant herinner aan hierdie werklikheid. Hy het hulle versterk sodat hulle staande kon bly in hierdie situasie en onwrikbaar vas kon staan. Hoe sal ons reageer as alles weggevat word? Sal ons vas staan, sal ons sê, ons bely nog steeds ons geloof in die Here Jesus Christus. Ons bely dat hy ons verlosser is. Of sal ons negatief wees? Want was hierdie mense negatief toe alles weggevat is? Was hulle verbitter toe hulle lewens nie meer gelyk het soos wat het van tevore gelyk het nie? Ja, menslik gesproke is dit baie vreemd. Dit wat ons hier lees is baie vreemd, want daar staan dat toe daar op hulle besittingsbeslag gelê is, hulle dit met blymoedigheid aanvaar het. Hulle het blymoedig plundery en geweld aanvaar. Dit maak nie sin nie. Menslik gesproke maak dit nie vir ons sin nie. 'N ongelowige mens sal nie op hierdie manier reageer nie. Hy sal seker vir 'n rukkie uithou en deurdruk. Maar hy sal nie bly wees wanneer hierdie probleme oor sy pad kom nie. Maar is anders, dis anders om gelowig te wees. Die gelowige word ook deur die Heilige Gees anders en beter gemaak. Die Here gee aan ons perspektief. Die Here herinner ons dat ons anders moet dink oor teëspoed en geweld in hierdie wêreld. En is net die versoening in Christus wat maak dat ons so kan optree. Want Jesus leer ons in Matteus 5 vers 11, geseend is julle wanneer die mense julle ter wille van my beledig en vervolg,
en valslik al wat sleg is sê. Dan eindig die vers met, wees blij en verheug wanneer dit met jou gebeur. Ons kan sê dat ongelovig is dan nie blij reageer wanneer so iets oor hulle pad kom nie. Maar toch reageer ons ook nie altyd blij wanneer ons sleg gesê word nie. Ons reageer nie met 'n glimlach wanneer ons deur moeilike tye gaan nie. Beteken dit dan dat ons ongelovig is? Beteken dit dat ons geloof nie sterk genoeg is nie? Wat maak ons hiermee? Ja, dit beteken nie dat ons ongelovig is nie. Ons is toch dan hierso om saam na die Here te luister in geloof. Ons het saam bely in die Here. Maar dis juist waaraan die Here ons vandag wil herinner. Dis dat ons nou om moet luister en moet besef waar ons prioriteite lê, waar ons fondasie is, waar ons ewige besitting is. Nie in aardse, tydelike dinge nie, maar in die ewige. Die rede hoekom hierdie Hebreërs gelag het en bly was oor die feit dat alles gevat word, was die feit dat hulle besef het dat mense hulle kan vervolg. Mense kan hulle dreig met die dood. Mense kan hulle lewe ondraaglik maak. Mense kan hulle by die werk vervolg. Alles kan gevat word. Maar hierdie aanvallers kan nie dit steel wat van die grootste waarde vir hulle is nie. Niemand sou Christus se liefde vir hulle kon steel of wegneem nie. Dis hoekom hulle bly is. Hulle het Jesus geglo. Hulle het sy woord geglo dat hulle beloning en besitting groot is in die hemel. En wie beter is daar om te vertrou as vir Jesus Christus? Die skrywer moedig dus die Hebreërs aan om nie hulle geloofsvertroue weg te gooi nie. Hulle moet aanhou om gefokus te wees op hierdie ewige dinge. Ons gelowiges, ons moet ook aanhou om te volhard in die geloof. Ons moet besef dat teenstand nie altyd 'n slegte ding is nie. Dis eintlik 'n waardevolle bondgenoot. Dis iets wat ons herinner aan waar ons prioriteite lê. Ons mag in die wêreld teenstand kry. Ons mag op soveel vlakke voorgelag word omdat ons glo in God. Maar toch herinner hierdie teenstand ons dat ons prioriteite by die Here lê. Dit help ons om te onthou dat daar meer is as tydelike rykdom, tydelike sukses, tydelike beroemdheid. Daar is meer as net dit waarmee ons nou besig is. Want jou lewe maak meer saak. Jou lewe beteken meer as dit waarmee jy omring. Dit gaan oor wat die Here hier in jou hart geplaas het deur sy Gees. Jou lewe is meer as wat jy selfs dink. Die Here het jou lief gehad, hy het sy enigste seun na hierdie wêreld toe gestuur om vir jou sondes te kom sterf. En daarom is jou lewe 'n getuienis van Christus se liefde. Iets wat niemand, nie eers jouself kan wegvat nie. Dis waaraan die Here ons herinner. En dis vir ons kinders ook van toepassing. Kinders, ek onthou, toe ek op skool was, het ek een keer in die klas gekom en iemand het al my mooi penne en potlode gesteel. Dit maak een mens hartseer as so iets gebeur met jou in die skool. Want hoekom wil iemand eerstens dit aan jou doen en hoekom moes dit juist my penne gewees het? Maar dit maak nie saak hoeveel mens klaar daaroor nie, want na ruk besef een mens ook dat die lewe gaan oor meer. Dat die mens soveel het om vir dankbaar te wees. Die Here het vir my gesê, ek is sy kind. Jesus Christus het vir my sondes gesterf en nou kan ek lewe as 'n kind van die Here. Niemand kan dit van my al wegvat nie. Niemand kan enigiets van my steel. Niemand kan my geloof steel nie, want ek glo in die Here en hy maak my sterk. Dit help ons baie in die skool.
Maar ons ook nou een nieuwe opwindende jaar in die school het. Daar kan boelies wees, daar kan mense wees wat jou sleg sê, kinders wees wat lelik is met jou. Maar weet julle, dis eindelijk soos wat ons hier lees, iets om oor bly te wees. Want dit beteken dat jy opstaan vir die regte ding. Onthou in hierdie moeilike tye, wanneer het moeilik gaan by die school, dat die Here daar is vir jou en dat hy vir jou krag gee. En die mense wat jou seer maak, gaan jou nie kan wen nie. Nee, dit wat wen in jou lewe is die Here se liefde. En dit bring ons dan by vers 36. Dat ten spyte van vorige uitdagings, huidige teenstand en toekomstige onsekerheid wat ons hier in die lewe beleef, moet ons volhard. Daar is nie ruimte vir opgee of terugdeins nie, daar is nie ruimte om plat te val soos moe atlete nie. Want dis nie wat God van ons wil hê nie. Nee, ons moet volhard. Ons moet volhard in die geloof, volhard in dit wat hy deur sy gees in ons geplant het. Want dinge kan in ons lewens agteruit gaan. Alles is tydelik, alles is onvoorspelbaar. Maar daar is een ding wat vas en seker is, een ding waarop ons kan vertrou en dit is dat die Here ons lief het. Dat ons 'n ewige besitting in die hemel het, dat ons kan uitsien na die ewige lewe. Ons kan uitsien na Jesus Christus se koms terug na hierdie aarde toe. En as ons hierdie gedeelte lees, dan sien ons daarso dat daar 'n paar mense was wat dalk ook bietjie moedeloos was. Want Here Jesus het gesê, hy kom gou terug en dit het toch nog nie gebeur nie. Ons kan dieselfde vra, hoekom het Jesus Christus nog nie teruggekom nie? Wanneer is die tyd dat die wêreld nuut gemaak word? Wanneer word hierdie pyn weggevat? Wanneer kry ons hierdie ewige lewe? Dit sal gebeur op die tyd wat vir God reg is. Die Here Jesus kom. Dit is verseker. Maar hy herinner ons ook dat ons voluit nou moet lewe en wel die belofte het van 'n ewige lewe by hom. Daarom moet ons vasthou in die woorde van vers 39 ook. Ons moenie terugdeins en verlore gaan nie. Ons moenie onsself laat onderkry nie. Ons moet glo en ons sal lewe. Ons sal hierdie lewe met nuwe moed en perspektief aanpak. Ons sal besef dat Christus genoeg is. Ons sal besef dat wanneer alles van ons af weggevat word, dit nie ewige waarde het nie. Net tydelike ongerief. Maar dat ons 'n ewige besitting in Jesus Christus het by God. Ons sal onthou dat hierdie wêreld eindelik een groot bedieningsveld is. Omdat ons elke dag te doen kry met mense wat vervulling soek in besittings en dit nie kry nie. Ons sal onthou om hierdie te gebruik as 'n geleentheid om vir ander ook te vertel dat dit nie saak maak nie, daar is 'n ewige besitting by die Here. En ons sal onthou om God te vertrou ten spyte van teenstand. Sal onthou om eindelijk bly te wees vir hierdie teenstand, want dit sal ons herinner aan die Here en dat ons prioriteite by hom lê. Sal ons herinner dat ons 'n ewige lewe by die Here het. Amen. Kom ons bid so. Onse Vader wat in die hemel is, Here wat ons so lief gehad het, dat U die enigste seun gegee het om vir ons sondes te kom sterf, sodat ons 'n ewige besitting in die hemel sal hê. Nie ver weg in God verlatenheid hoef te wees nie, maar naby aan U. Dat ons kan uitsien na hierdie ewige lewe wat ons by U het. Ons dankie vir die voorreg om vanoggend te weet dat hierdie wêreld tydelik is. Dat alles rondom ons vergaan. Maar dat U dit sal nuut maak.
dat U dit ewig sal maak en dat ons kan uitsien na hierdie tyd, maar dat ons ook kan uitsien na 'n ewige lewe wat ons by U het. Want Here, hierdie ewigheidsperspektief wat U vir ons gee, help ons om dit wat in ons lewens gebeur met blymoedigheid te aanvaar. Help ons om te onthou dat dit net tydelike aardse dinge is en dat ons kan uitsien en bly wees, want ons het werklik 'n ewige erfenis by U. Herinner ons vannag daaraan en help ons om as medegelowiges ook saam te lewe, saam mekaar te dra, saam mekaar te herinner daaraan dat wanneer dit sleg gaan, ons na U toe moet draai. Dat die ewige lewe wat ons by U het meer werd is as enigiets in hierdie wêreld. Meer werd is as alles saam in hierdie wêreld. Help ons waar ons in hierdie week in ons werke ingaan, waar ons by die skool is, waar ons met mense te doen kry wat nie glo wat ons glo nie. Mag ons lewens 'n getuienis en 'n voorbeeld wees om hulle ook te wys op U liefde. Mag ons aan die wêreld wys dat ons nie ondergekry word nie, maar dat ons met blymoedigheid lewe in U nabyheid. Ons bid dit in U naam alleen. Amen. Kom kinders, hoor na my, die Heer se vrees wil ek jou leer. Wie is het wat lewensdier begeer en daar wat om verbly? Laat tonge en lippe vra na waarheid en ontwyk die kwaad. Soek wat God wil, die regte daad, en jaag die vrede na. Psalm 34 verse 5 en 4, 5 en 6 herinner ons daaraan dat wanneer ons lewe soos wat die Heer dit wil hê, wanneer ons in vrees vir hom lewe, ons ook daarin sal bly wees, dat ons werklik versterk sal word in die Here. Kom ons sing saam dan, Psalm 34 verse 4, 5 en 6. Ontvang die seën van die Here. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.